Stem julle saam met my dat dit sal so great gewees het as 'n mens kon kies en keer wat met jou gebeur, wat oor jou pad kom, wat aan jou gedoen word, wat vandag gaan gebeur. Dit sal lekker gewees het. Maar ongelukkig kan ons dit nie doen nie. Ons kan nie kies wat oor ons pad kom nie. Ons kan nie keer dat iets oor ons pad kom nie. Maar ons kan wel kies wat om daarmee te doen. Gaan ons dit toelaat om ons vreugde en vrede te steel? Gaan ons toelaat dat dit ons keer om vorentoe te gaan? Gaan ons keer dat dit blyplek maak in ons lewens, in ons gedagtes? En gaan ons natuurlik keer dat dit ons roof van dit waaraan ons gebou het? Dit is iets om aan te dink. Soos ek sê, al kan ons nie kies en keer wat oor ons pad kom nie, kan ons kies en keer wat die gevolge daarvan is in ons lewens. Dit mag dalk gevolge hê, maar jy kan kies en keer dat dit vir altyd in jou gedagtes en jou lewe bly.